Hallo al ons maats. Ek hoop jullie het oom Carolus en Lente net soveel geniet soos ek verlede week. En verlede week het ons nou nie vir ons maats gesê geluk met jullie verjaarsdag nie. So ons gaan sommer nou dadelijk na ons verjaarsdag toe vir al ons maats wat in die laatste 2 weke verjaar het. Baie, baie geluk met jullie verjaarsdag. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you. Onthou julle die liedjie wat ons gesing het, wat sê ek en jy is 'n tempel van die Heilige Gees. Nou wel, ons gaan dit vandag weer sing en ek wil hê julle met elkeen al die aksies saam doen en dan gaan ons lekker storie tyd. Weet jy nie, jy is een tempel. Jy is een tempel van die Heilige Gees. Vol van lof, vol van kracht, vol van vreugde. Jy is een tempel van die Heilige Gees. Is nou weer herinner aan die feit dat ons kinders van God is en dat die Heilige Gees in my en jou bly. Wanneer die Heilige Gees in ons bly, gebeur daar ook iets in ons. Ons het vrug van die Gees in elke een van ons lewens. Ons is dan soos 'n boom wat goeie vrugte dra. En in ons storietyd gaan ons juist kyk na boom wat goeie vrugte dra en dan met 'n boom wat nie sulke goeie vrugte dra nie en wat dit aan ons lewe kan doen. In Jeremia 17 vers 7 en 8 lees ons: Die Here sal die man seën wat glo dat die Here hom sal help en hom sal beskerm. En so iemand sal wees soos 'n boom wat naby aan water staan. Bome het mos baie water nodig om te kan groei. Sy wortels gaan tot by die waterstroom en hy voel nie eers wanneer dit warm word nie, want sy blare bly altyd groen en wanneer dit nie reën nie, dan is hy glad nie bekommerd nie. Hy hou aan om vrugte te dra. So wanneer ek en jy die Heilige Gees het wat in elke een van ons bly, is daar dan ook vrug van die Gees in elke een van ons lewens. En hiervan lees ons in Galasiërs 5 vers 22. Blaai gou saam met my, dis in die Nuwe Testament, in jou Bybel, na Galasiërs 5 en soek, kry dit vinnig, sit jou vinger daarop, vers 22 en 23 lees ons daar. Maar as die Heilige Gees mense lewe regeer, dan doen hulle goeie dinge.
Hulle is lief vir ander mense. Hulle is bly. Hulle maak vrede. Hulle is geduldig. Hulle is vriendelik en goed. Hulle doen wat hulle beloof. Hulle word nie maklik kwaad nie. Hulle bly kalm. Mense wat die Heilige Gees in hulle het, kan hierdie goed reg kry, want dit is die Heilige Gees wat vir my en jou help om dit te doen. Ons gaan nou kyk na 'n storie en ek wil hê julle moet sien of julle die vrug van die Gees in ons storie kan raak sien. Kom ons geniet dit saam in ons storietyd vandag. Op 'n heuwel, ver, ver van hier, het daar 'n boom gestaan. 'N roogboom. Daar was net een van sy soort in die hele wêreld en hy het die heerlikste vrugte gedra. Om die waarheid te sê, daar was 9 verskillende soorte vrugte aan die een boom. En die vrugte het nooit verwelk nie. Dit was altyd daar, sappig en vars. Reisigers het van heinde en verre gekom om van die boom se vrugte te kom pluk en terug te vat na hulle dorpies, sodat almal kon eet. Die vrugte was soet en het jou sommer so lekker laat voel aan die binnekant. En so lank as wat die mense van die vrugte geëet het, het hulle in vrede saam gewoon. Hulle het gelag en lief gehad. Hulle was vriendelik en so geduldig. Hulle was goed vir mekaar. Hulle was sagmoedig. Hulle het hulle werk elke dag getrou gedoen. En hulle het geweet hoe om hulle self te beteel. Nooit iets gesê as hulle dit nie moes sê nie. Of selfs nog geëet as hulle genoeg gehad het nie. Dis hoe hulle geleef het. En die lewe was goed. Maar onder die mense het daar 'n man gewoon, wat heeltemal anders gedink en gedoen het as hulle. Die swart sluiper. Hy het alles altyd net deur mekaar kom krap. Hy het kwaad aangejaag. As hy gepraat het, was dit leuns, jokstories. Hy kon nie die waarheid praat nie. En hy het van die wêreld 'n lelike plek probeer maak. Die mense se vrolikheid en vriendelikheid het hom 'n kop seer gegee. En daardie roogboom, hy kon dit nie vat nie. En die vrugte het hom naar gemaak. Die roogboom was ver van die dorpies af gewees. En die reisigers kon nie daar uitkom sonder hulle padkaart nie. Dus het hulle altyd hulle kaart saamgevat as dit tyd was om vrugte te gaan pluk. Op 'n dag, net so voor hulle in die pad val, kom die swart sluiper na hulle toe met 'n voorstel. Hoekom los julle nie hierdie keer die kaart hier by my nie? Julle was immers al soveel keer daar en julle behoort sonder die kaart reg te kom. Buitendien sal julle baie meer vrugte kan saambring as julle die ou kaart hier by my los. Want die kaart is tog so groot en swaar. Dit was glad nie 'n slegte idee nie. Die sluiper is reg. Hulle behoort sonder die kaart daar uit te kom. Hulle was immers al so baie keer daar. En hulle sal inderdaad baie meer vrugte kan saambring as hulle die ou kaart hier los. So gesê, so gedaan. Hulle het die kaart aan die swart sluiper oorhandig en opgewonde in die pad geval. En vir al die een wat hierdie keer die kaart sou moes dra, was sommer baie in haar skik. Hulle het geloop en geloop oor berge en klippe, die riviere en valleie, maar hulle kon die roogboom nêrens kry nie. Na 2 weke het hulle besluit om moed op te gee en huiswaarts te keer. Intussen het die swart sluiper een van sy eie bome op 'n heuwel net buitekant die dorp geplant. Sy boom het, nie heeltemal soos die roogboom gelyk nie. Om die waarheid te sê, dit het glad nie soos die roogboom gelyk nie. Maar net daar het die sluiper aan 'n blink plan gedink.
Die sluiper het die reisigers al van ver af sien aankom. Hy het vir hulle gewag. Hy het gewink om nader te kom en hulle toe uitgenooi om sommer van sy vrugte te kom pluk en terug te vat vir die mense. Die reisigers het na sy boom gekyk, toe na mekaar gekyk. Die boom het nie baie goed gelyk nie, maar hulle was teen die tyd al so moeg en moedeloos, dat hulle maar ingestem het. Dit was beter as niks. Hulle het hulle sakke vol vrugte gelaai en teruggevat na die mense. Die mense het geëet en geëet en geëet. Die vrugte het hulle nie so lekker laat voel aan die binnenkant en het was bietjie bitter aan die begin, maar dit was beter as niks. Die dae het verby getik en die reisigers het heeltemal vergeet van die padkaart wat hulle by die swart sluiper gelos het. En sodoende heeltemal van die roogboom vergeet. Hulle het mos nou vrugte gehad. Die sluipersin. En hoe meer hulle daarvan geëet het, hoe lekkerder het dit geword. Maar daar was ook iets anders besig om te gebeur. Hoe meer die mense van die vrugte geëet het, hoe minder het hulle begin lag. Hulle was onvriendelik. Hulle was jaloers op mekaar en liefde het heeltemal uit hulle harte uit verdwyn. Sommige van hulle het die allervreeslikste maagpyn begin kry. En daar was gedurig 'n bekleierij. Wat is besig om te gebeur? Die wêreld was besig om te verander. Intussen het die swart sluiper op sy heuwel gestaan en breed geglimlag, soos wat hy die mense dopgehou het. Dit was sy vrugte wat besig was om die wêreld te verander. Die reisigers was raad op, as iemand net kon help! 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 En toe gebeur dit. Soos 'n sonstraal wat deur donker wolke breek, soos sagte reën in 'n dorre woestyn, het die lig gekom. Hulle weet nie hoe hy daar gekom het nie, maar hy was daar, tussen hulle. Hy was omring deur lig. Sy oë was vol liefde en hulle kon nie help om nader te gaan nie. Hy het na hulle gekyk en geglimlag. En waarom dan die lang gesigte? Het hy sag gevra. Maar niemand het iets gesê nie. Hulle het net aanhou bly staar. Uiteindelik het een van hulle geantwoord. Iets is besig om ons wêreld te verander en ons weet nie wat dit is nie. Die vriendelike man het 'n kaart uitgehaal en vir die reisiger gegee. Julle eet van die verkeerde boom. Dis al. En toe hy omdraai, toe sien hulle dit. 'N prentjie van die mooiste boom. Die roogboom! Die roogboom! Die roogboom! Die roogboom! Hoe kon hulle vergeet het? Die roogboom se vrugte is soveel lekkerder en die tyd toe hulle daarvan geëet het, was alles soveel beter en soveel mooier. Dit vat nou wel 'n bietjie langer om daar uit te kom, maar dit is so die moeite werd. Dit was nog altyd. Gaan pak julle rugsakke. Dit is tyd om terug te keer, het een van hulle opgewonde uitgeroep en die ander het opgewonde gevolg. Dit was inderdaad tyd om terug te keer. Terug te keer na die enigste boom wat hulle kon laat sing van vreugde. Laat dans van opgewondenheid en laat lewe. Nooit weer sou hulle die reis aanpak sonder hulle kaart nie. En om seker te maak, die mense gaan eet nie weer van die verkeerde boom terwyl hulle weg is nie, het die reisigers 'n paar houtkappers gekry
om die sluiperse boom te gaan afkap. En so het dit gekom, dat die mense teruggekeer het na die boom vol van liefde, vreugde, vrede, vriendelijkheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, geduld en selfbeheersing. Want van daar die vrugte kan een mens mos nooit genoeg van kry nie. En so is dit met elkeen van ons. Vandag nog, hier op onze aarde, is daar twee bome. En ek en jy moet kies van watter boom ons gaan eet. Maar as ek vir julle raad kan gee, God sê in sy woord, ek sit voor jou lewe en dood. En dan gaan hy verder en sê, met oë wat blink vol van liefde vir jou, kies lewe. Mag elkeen van ons besluit om te eet van die boom wat ons laat sing van vreugde, laat dans van opgewondenheid en laat lewe. Dit was een wonderlijke story geweest. En ons sien dat ek en jy elkeen een keuse het om te leef soos God wil hê ons moet lewe. En dat ons nie alleen hoef te doen nie. Die Heilige Gees is ons helper die hele tyd. So kom ons bid saam en dan vra ons vir hom om ons te kom help, sodat daar meer liefde, meer geduld, meer vrede, meer vreugde in elke een van onze levens kan wees. Maak gou jou oë toe. Here Jesus, as ons begin met die vrug van die Gees, wil ons vra dat die Heilige Gees elke een van ons sal help om dit elke dag te lewe. Here, ons kan dit nie doen sonder U hulp nie, en daarom wil ons reg begin en U vra om ons te help. Dankie dat ons dit kan doen. Dankie dat ek vir elke maatjie kan bid en vir U kan vra dat U liefde, U geduld, U vreugde, selfbeheersing meer en meer sal word in elke een van onze lewens. Ons is lief vir U, Heere Jesus. Ek bid dit in Jesus naam. Sê saam my, amen. Wonderlik. Goed, so, volgende week het ons een lekker verrassing en ons begin met die vrug van die Gees. So wees gereed daarvoor. Baie dankie dat jy deel was van hierdie uitsending. Ons glo dat jy dit as 'n seën ervaar het. Om bedieninge soos hierdie moontlik te maak, as ook al die ander bedieninge waarmee Agape deurlopend besig is, maak ons staat op financiële bydraes van mense soos jy. Op die skerm is ons bank besonderhede, as jy daarvan gebruik wil maak. Baie dankie dat jy met ons hande vat om die Koninkryk van God in Rustenburg en veel, veel verder uit te bou. Ons waardeer elke een se ondersteuning. Baie dankie.